agterkom jy siek, hoef jy nie noodwendig 3 dae en nagte eers te bestudeer hoe siek is jy, of te huil oor hoe siek is jy, en allerhande sulke reëls en wette, wat soms in die prediking in sommige kerke hier deurgegee word, verkondig word. Jy moet net besef, jy is in sonde ontvange gebore, en jy is verloor, en jy moet het nugter besef, sober, in jou volle verstand. Dan is die Heilige Gees alreeds besig om met jou te werk. Die tweede stap, as ek het mag noem, die tweede beginsel wat die woord vir ons daar sê, is dat jy jou sonde na die Here Jesus toe moet bring en bely. Bely jou sondes. Neem jou sondes na die Here. Psalm 32 vers 8, teenoor die Here het ek my oortredinge bely. Ek kom net soos ek is. Ek hoef nie eers sekere dinge deur te gaan, myself te verbeter,